1 Johannes 3 vers 19 tot 24. 1 Johannes 3 vers 19 tot die einde. So, persoonlijke problemen. Ons is nou amper klaar met die reeks. Persoonlijke problemen. Ik denk nog so 3 preken om te komen. Volgende week is selfversekerdheid. Overconfidence. Ik denk die correcte Afrikaans seker oorgerustheid. En dan die week daarop sal wees demoonbesetenheid en selfbesering. Dalk gaan ek selfmoord byvoeg, maar ek dink nie so nie. Dit gaan dalk te veel wees, dalk moet ek selfmoord as 'n aparte preek doen. En dan die laaste een in die reek sal wees veroudering en die dood. Mense wat regtig besorg word, hulle raak nou ouer. En dan die dood wat die Bybel daaroor leer. So vanavond, twyfel en sekerheid. Twyfel en sekerheid. Ek het klein geloof gedoen 2 weke gelede oor die algemeen. Hier gaan het oor mense wat twyfel oor hulle redding spesifiek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons roep weer U naam aan. Dit wil ons constant doen. Dit wil ons doen as 'n lewenspatroon eintlik om gedurig met U te praat, om te bid sonder ophou. En vanavond ook te vra dat U vir ons die skrifte kom oopmaak. Want ons weet, die skrifte kan uitgelê word, maar as die Gees nie ons verstand verhelder nie, dan sal ons nie verstaan nie. So verlig ons harte, Here, die oë van ons harte om te kan sien, en te kan groei, en te kan verander, en vertroos en bemoedig te kan word. Amen. So kom ek vertel jou van Nadia. Nadia hou baie van tuin maak, en in haar tuin het sy 2 azalias. Ons het 2, en Nadia is nie 'n skuilnaam vir Deirdre nie. Die een azalia blom prachtig, en die ander een blom glad nie. Dis hoe Christene is. Dit werk so met gelowiges. Alle gelowiges, sê J.C. Ryle, hy is in die 1800s se prediker gewees in Engeland, alle gelowiges het die wortels van reddende geloof. So hulle groei, hulle lewe. Maar nie alle gelowiges het die blomme van sekerheid nie. Party Christene twyfel, hulle het nie geloofsekerheid nie. En dis ook om die Bybel ons sê in 'n teks soos 2 Korintiërs 13 vers 5, toets jouself om te sien of jy regtig in die geloof is, as jy regtig gered. Dis ook om 2 Petrus 1 vers 10 sê, jy moet jou uitverkiesing vastmaak en jou roeping. Jy moet seker maak, is ek 'n uitverkorene van die Here, is ek deur hom geroep. So jy het nie die blomme van sekerheid nodig om regtig 'n Christen te wees. Maar het is baie lekker om die blomme van sekerheid te hê. En het maak 'n groot verskil. So kom ons lees 1 Johannes 3 van vers 19. Ek gaan weer probeer. Ek gee dit net 'n toetsloopie. Iemand het gesê moet ons almal nou 2020 vertalings kry. Ek toets dit en kyk hoe dit gaan werk. So ek lees uit die 2020 Afrikaanse vertaling. 1 Johannes 3 vers 19. En hieraan sal ons weet dat ons uit die waarheid kom en met 'n geruste gewete of hart voor God kan staan. Wanneer ons hart ons veroordeel of gewete, God is groter as ons gewete en hy weet alles. Geliefdes, as ons gewete of hart ons nie veroordeel nie, kan ons met vrymoedigheid voor God staan. En wat ons ook al vra, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie onderhou en doen wat vir hom aangenaam is. En dit is sy gebod, dat ons in die naam van sy Seun, Jesus Christus, moet glo, en mekaar moet lief hê volgens die gebod wat hy aan ons gegee het. En wie sy gebooie onderhou, bly in hom, en hy in hulle. En hieraan weet ons, dat hy in ons bly, deur die Gees wat hy aan ons gegee het. So, nommer 1, gaan ons kyk na broederliefde en sekerheid. Dis in vers 19. John Newton, hy het daai lied geskryf, Amazing Grace. En hy het in die 1700s is hy gebore en gelewe tot in die 1800s. John Newton het een keer 'n brief geskryf vir 'n Christen wat baie gesukkel het met sekerheid van redding. En hy het gesê, maar ek voel nie die Heilige Gees se getuienis in my hart nie, en daai sekerheid nie. En toe skryf John Newton vir hom, en hy sê vir hom, you say, dis nou wat jy sê, you lack the witness of the Spirit. Jy het nie daai getuienis nie. What do you mean by this? What do you want? Is it a whisper or a voice from heaven to encourage you to believe that you may hope that
the promises of God are true? Wat wil jy, moet die geest met jou praat en vir jou sê, he means what he says in the Bible, and he's able to make his word good? Listen, your eyes are opened. You are watchful over sin. So jy bak, nee? You love the way of salvation yourself, and you love to point it out to others. You are devoted to God, to his cause, to his people. It wasn't so with you once. Was 'n tyd wat jy dit nie gehad het nie. Either you have somehow stolen these blessings, or you've received them from the Holy Spirit. En is dieselfde met broederliefde. As jy lief is vir ander Christene, wel dan kan jy weet, jy is gered. Waar kom die liefde vandaan wat binnen jou is? Uit jouself? Het jy dit net opgewek? Of is dit die vrug van die gees? Het God sy liefde in ons hart uitgestort deur die gees dat hy ons gegee het, Romeine 5 vers 5. So vers 19, en hieraan sal ons weet dat ons uit die waarheid kom. Waaraan? Uit vers 18, wanneer jy broers lief het. Uit vers 16 en 17, as jy ander Christene lief het, dan weet jy. Kom jy uit jouself nie? Jy is regtig 'n kind van God. So eintlik wat ek vir jou sê is, dis nie die gawes van die gees wat wys of iemand gered is nie. So iemand sal nou sê, ja, ek het in tale gepraat, dit wys ek hierdie gees, dit wys ek's gered. Nee, dit doen nie. Matteus 7 vers 21 tot 23. Baie gaan vir Jesus sê op daai dag, maar ons het demone uitgedryf, ons het wonders gedoen, ons het geprofeteer in u naam. En Jesus sê, gaan weg, ek het jou nooit geken. Julle werkers van ongeregtigheid. So dis nie die gawes van die gees wat wys of iemand regtig 'n Christen is nie. Dis die vrug van die gees. Liefde, blydskap, vrede, nee, al daai goed, lankmoedigheid en selfbeheersing, alles wat Paulus noem in Galasiërs hoofstuk 5. So vers 19 weer, en hieraan sal ons weet dat ons uit die waarheid is. Hieraan, waaraan? Uit vers 16 tot 18. As jy lief vir ander Christene, het jy daai ware liefde. So is dit so van jou? Is dit waar van jou? Is jy lief vir ander Christene? Voel jy thuis hier vanaand? Voel dit hier waar ek wil wees by ander gelowiges? En as dit waar is van jou, jy wil hier wees en jy wil soveel as moontlik hier wees, nie soos die valsgelowiges in 1 Johannes 2 nie, in vers 19, hulle wil nie deel wees van die geloof, hulle gaan uit, en het sê, julle het uitgegaan van ons, want hulle was nooit deel van ons. Is jou liefde prakties? Nee, 1 Johannes 3 vers 16 tot 18, vers 17 spesifiek, sê hy die liefde moet prakties wees, praktiese dade, waar jy sien een gelowige gaan deur een moeilike tyd, jy bemoedig hulle, jy sien hulle kry swaar, jy help hulle. So is hy liefde prakties, en as dit so is, dan is jy een gelowige. Dis wat hierdie tekst vir ons leer. So iemand wat nie ander Christene lief het nie, hy het nie een brandende liefde vir gelowiges uit sy hart, dit wys die gees van aanneming woon nie in hom nie. Want is toch die gees wat die liefde kweek, en as jy nie liefde het nie, wel, dan het jy nie die gees wat het kweek nie, en dan is jy nog nie gered nie. So vers 14, ons weet dat ons uit die dood oorgegaan het na die lewe, omdat ons die broers lief het. Wie nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broer haat, is een moordenaar, en julle weet geen moordenaar die ewige lewe blywend in hom nie. Hoofstuk 2, as jy wil terugblaai na vers 9, hoofstuk 2 vers 9, iemand wat sê dat hy in die lig is, maar sy broer haat, is steeds in die duisternis. Vers 11, maar wie sy broer haat, is in die duisternis. Hy wandel in die duisternis. So moet nie sê jy is 'n Christen, maar jy is nie lief vir ander Christene nie. Maar as jy ander Christene lief het, dan sê jy die teks, die rede is, want die gees woon in jou. Hy is in jou, en jy self is 'n gelowige. Vers 19, terug by hoofstuk 3, vers 19, hieraan sal ons weet dat ons uit die waarheid kom. Wat beteken dit? Jy is uit die waarheid. Wie is die waarheid? Ek is die weg en die waarheid. Jesus is die waarheid. So jy weet, jy glo in Jesus wat die waarheid is. Johannes 1 Johannes 5 vers 6 sê, die gees is die waarheid. So jy weet, dat jy leef deur hierdie gees wat waarheid is. So jy weet, jy is 'n Christen met ander woorde. Jy kan met 'n geruste hart weet, jy behoort aan die Here. Vers 19, tweede deel van die vers. Met 'n geruste gewete of hart kan jy voor God staan. So jy gewete hoef jy nie verder te pla nie. Moet nie verder vir die duivel luister wat jy wil laat twyfel en sê, ja, maar jy is nie 'n Christen nie. Jy weet, hy wil die twyfel in jou opwek. Moet nie vir hom luister nie. Toets jouself aan vers 19. Nommer 2, jou gewete en
sekerheid. So nummer 1 was jou gewete en broederliefde, nummer 2 jou gewete en sekerheid. Of was broederliefde en sekerheid, nou jou gewete en sekerheid. Vers 20. Een vals leraar het een keer gesê, jy moet volgens jou gewete lewe. En toe een ouer predikant dit hoor, toe sê hy vir my, dis gevaarlik. Jy moet nie volgens jou gewete lewe nie, vooral nie as jou gewete ingelig word deur daai lering. Jy kan nie daar volgens lewe nie. Jou gewete is nie die Heilige Gees nie. Jou gewete is nie die Bybel nie. Jou gewete kan verkeerd wees. Een ongelovige se gewete kan vir hom sê, ek is 'n Christen. Een ware gelovige se gewete kan vir hom sê, ek is nie 'n Christen nie. So jy kan nie dit die hoogste hof maak en sê, ek moet my gewete volg nie. Jy kan nie op jou gewete staat maak, hoofsaaklik. Dis nie jou hoofplek waar jy gaan, dis nie jou fondasie nie. Ons moet staat maak, wat sê God van jou? Nie wat sê jou gewete nummer 1 nie, wat sê God in sy woord van jou? Nou as jy na God se woord kyk, sê God in vers 19, ja, jy het ander Christene lief, jy is lief vir jou broers, jy doen het op praktiese maniere, vers 17, vers 18, jou liefde is nie net met lippetaal nie, dit word sigtbaar in jou dade, jy is 'n Christen, sê God dit van jou, in sy woord. En as God dit in sy woord sê, wel vers 20, wanneer ons gewete ons veroordeel, nou pla jou gewete, sê jy, maar ek is nie 'n Christen. Vers 20 sê, God is groter as jou gewete. Hy is groter as jou gewete, hy weet alles. So glo God, eerder as wat jy jou wispeltierige hart glo, jou hart is soos water, is nie stabiel nie. Is broederliefde afwesig in jou lewe? Wel dan is jy nie gered nie. As broederliefde nie deel is van jou lewe nie, moet nie vir jouself sê jy is gered, net omdat jy voel jy gaan hemel toe, net omdat jy 'n dag en datum het wat jy sê, daai dag en datum het ek my hart vir die Here gegee, of het ek 'n sondaarsgebed opgesê, of ek het hierdie geestelike ervaring gehad, of ek is gedoop, of wat ook al. Moet nie op daai dinge staat maak nie, wat sê God? Sê God, jy het broederliefde, sien jy broederliefde in jou lewe, of sien jy dit nie? Wat sê die Here in sy woord? Sien jy die Bybelse bewyse van redding? Nou die 3 toetse in 1 Johannes, wat bewyse is van redding. Eerste een is broederliefde, wat ons nou hier het. Die tweede een is geloof in Jesus, as die Seun van God, as die Messias. En dit gaan ons sien in ons verse. En die derde een is gehoorsaamheid aan God se gebooie. As jy gehoorsaam aan Christus, en dit gaan ons ook sien in hierdie verse, daar is die toetse. As jy lief vir ander Christene, glo in Jesus Christus as die Seun van God, en gehoorsaam jy Jesus. En indien wel, dan is jy gered. Al twyfel jy. Al kom daai tyd om in my hart twyfel. Vers 20, wanneer ons gewete ons veroordeel. Jou gewete sê, jy is nie 'n Christen nie. God is groter. Luister na wat hy sê in die Bybel. Moenie jou gewete, na jou gewete luister in daai opsig nie. Onthou, jou hart is nie die hoogste hof om te bepaal, is jy gered of nie gered nie. Vers 20 sê, God is die hoogste hof om te bepaal, is jy gered of nie gered nie. So ek wil hierdie stelling maak. Ekskuus. Ek wil hierdie stelling maak en vir jou sê, en dit gaan party van julle dalk skok en dalk gaan jy nie van hou nie, maar 'n dag en datum van bekering is nie alles nie. Daar's party mense wat nie 'n dag en datum het nie. My pa het nie 'n dag en datum nie. En my pa ken regtig die Here en hy's regtig wedergebore. So dis nie alles nie. En dan moet asseblief ook nie oor jou redding twyfel, want jy het nie hierdie radikale bekering gehad soos Paulus nie. Daar is nie elke liewe bekering wat dieselfde is nie. Geen 2 bekerings is presies dieselfde. En die party bekering soos 'n donderstorm, het breek net los. Kaboom! Nee, Handelinge 16. Waar die tronkwag van Filippi, aardbewing kom, hy wil selfmoord pleeg. Paulus sê, stop! Hy sê, wat moet ek doen om gered te word? Net daar en dan. Die ligte gaan alles aan. Ander bekerings is soos 'n miswolk in die oggend wat jou toevou. Soos Lydia se bekering. Sy luister nog na Paulus. Nou maak die Here hart oop en sy verstaan dit. Party mense worstel vir maande. Hulle worstel partykeer vir jare met sonde oortuiging. Ander mense se sonde oortuiging is nie so intens nie. Nou ek wil hier sê, elke gelowige het tot 'n minder of meerder mate sonde oortuiging gehad voor hy tot bekering gekom het. Daar was iets, jy kan nie gered word, jy sal nie
besef jy het 'n verlosser nodig, jy moet toch die besef hê, jy moet toch die sonde oortuiging hê. Die sonde oortuiging kom, niemand word gered sonder om te besef hy is verlore. Niemand word gered sonder om te besef, ek het 'n verlosser nodig nie. Die Heilige Gees oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel. En toch, sonde oortuiging op sy eie is nie genoeg nie. Nie voldoende nie. Party mense kom onder sonde oortuiging, hulle besef hulle is hopeloos verloor, hulle vrees God se oordeel, maar hulle kom nooit tot bekering nie. Soos Felix in Handelinge 24, hy vrees toe Paulus hom vertel van die oordeel wat kom. Maar hy kom nie tot bekering nie. So jy het meer as sonde oortuiging nodig. Jy moet besef wie Jesus is. Jy moet op Jesus vertrou as jou verlosser. Jy moet hom aanroep om jou te red. Jy moet hom ontvang as 'n persoonlike verlosser. Soos ek volgend gesê, wat help het Jesus as die verlosser van die wêreld, maar hy is nie jou verlosser nie. So jy moet hom as 'n persoonlike verlosser ontvang. En as jy dit gedoen het, dan kan jy seker wees, ek is gered, ek behoort aan die Here en die vrug van jou lewe gaan dit wys. So moenie jou bedrieglike hart glo nie. Moenie jou bedrieglike gewete glo nie. Vers 20 sê, as jou gewete jou veroordeel, God is groter as daai gewete. Glo wat God sê, glo God se getuienis deur sy woord, want bedrieglik is die hart bo alle dinge. Nommer 3. Vrymoedigheid en sekerheid. So dan, 1 was broederliefde en sekerheid, 2 was jou gewete en sekerheid, nommer 3, vrymoedigheid en sekerheid. Dis vers 21 tot 22a. So John Bunyan het die boek geskryf, Die Pelgrimsreis of The Pilgrim's Progress, en in The Pilgrim's Progress is haar karakter, sy naam is Little Faith, en Little Faith is eendag beroof, deur mistrust, en deur guilt, en deur faint heart. En toe steel hulle sy geld, maar hy het edelstene gehad, binnen sy baadjie en 'n binnensakkie, hulle het dit nie in die hande gekry nie. Hy het nog haar edelstene gehad, met ander woorde wat Bunyan probeer sê, hy het nie sy redding verloor nie, maar hy het sy sekerheid van redding verloor. Hy het die vreugde van sy verlossing verloor. So met ander woorde, jy kan gered wees, selfs al het jy nie sekerheid van redding. Dis moontlik. Daar is Christene met wie dit gebeur, hulle sukkel met sekerheid, anders sou dit mos nie nodig wees vir Johannes om sulke verse te skryf nie. Want hy weet as mense wat sukkel met sekerheid. Ek het al met baie van hulle gewerk ook in my bediening. So jy hoef nie sekerheid van redding te hê om gered te wees nie. En tog, dis 'n baie groot genade as jy sekerheid van redding het. Want as jy sekerheid van redding het, skielik het jy vrymoedigheid voor God. Vers 21. Geliefdes, as ons hart of gewete ons nie veroordeel nie, kan ons met vrymoedigheid voor God staan. Jy kom vrymoedig, jy wonder nie al ewig as die Here kwaad vir my. Miskien gaan die Here my verwerp, miskien behoort ek nie aan hom nie. Jy dink nie, ag, wat help het ek, dalk is God nie my vader nie, en dalk is ek nie sy kind nie. Jy het nie daai tipe gedagtes nie. Of, dalk bid jy, nee, hierdie persoon bid, hy het nou nie sekerheid van redding, maar hy bid, en dan onmiddellik as hy gebid, hy dink, ag, het help seker nie, ek bid nie, want die Here gaan my nie antwoord nie. Of die Here wil my dalk nie antwoord nie. So kan jy sien, hoe twyfel jou verhouding met die Here beïnvloed en jou verhouding met die Here benadeel en kan jy sien hoe sekerheid vir jou vrymoedigheid gee voor God. Jy kom in gebed, jy weet hy is jou vader, jy stort jou hart uit, soos vers 21 sê, het vrymoedigheid voor God. Dit is amper soos twee weeskinders. So hierdie twee weeskinders, hulle pa is nou dood, hulle is nog klein en die pa gaan dood, hulle word toe nou weeskinders en hulle gaan skatryk erf. Wanneer hulle 18 word, hulle kan nou nog nie al die geld kry. Maar die een weet dit en die ander een het nog hierdie goeie nuus gehoor nie. En die een wat dit weet, hy gaan erf en hy lewe hoopvol, want hy weet, as ek 18 is, gaan ons daai rykdom kry. Die ander boetie weet dit nie. Hy gaan ook ryk erf, hy is 'n erfgenaam, maar hy weet nie dat hy ryk gaan erf nie, as hy 18 is, en hoe lewe hy? Altyd in twyfel. Gaan ons dit maak? Hoe gaan ons oorleef? Wat gaan van ons word? Vol onsekerheid is hierdie arme skepsel. So is dit nodig dat ek weer vir jou moet sê, sekerheid van redding is 'n baie groot geskenk. Is 'n baie groot genade. So as jy nie sekerheid van redding het nie, soek dit. Vra vir die Here, gee dit vir my. As jy sekerheid van redding het, koester dit.
Moet nie net lichtelijk daarmee omgaan en maak jy saal, is net iets. Nee, dit is nie net iets nie. Dit is iets wonderlik. Moet dit nie verloor nie. Iemand wat zekerheid heeft van redding, sien antwoorden op gebed, vers 22. En wat ons ook al vraag, ontvang ons van hom. Hoekom sien hy antwoorden op gebed? Wel, vers 21, uit vrymoedigheid voor God. So eindelijk, hoekom sien ons antwoorden op gebed? Die persoon wat zekerheid heeft? Want hy bid. Hy bid. Hy het vrymoedigheid, God is my vader. Dit is nie dat die Here hom voortrek nie. Het is eenvoudig dat hy weet, God is my vader, ek kan om te kom met enige iets, en hy bring het na die vader toe in gebed, en dan wanneer die Here om antwoord, weet jy wat doen dit? Dit drijf om net nog meer om te bid, en as hy nog meer bid, wat gebeur? Sy verhouding met die Here raak al hoe sterker en sterker en sterker, en hy groei dieper in zekerheid, God is my vader, kyk hoe antwoord hy my, hy help my, hy help sy kinders. Die persoon wat twyfel oor sy redding, in baie gevalle, die persoon bly biddeloos. So hulle bid nie, hy bid nie, want hy dink, ek seker nie is Godse kind nie, so wat help het ek bid? En raai wat gebeur as hy nie bid nie? Hy sien nie antwoorde op gebed nie. Jakobus 4 vers 2, julle het nie, want julle bid nie. Of miskien bid hy, maar onmiddellik na hy gebid het, twyfel hy, en wat gebeur as jy twyfelachtig is wanneer jy bid? Jakobus 1 vers 6 en 7, moet nie dink dat jy iets gaan ontvang van die Here nie. Want jy dink, ach ek bid, maar hy wil my seker nie help, hy is nie goed nie, hy is nie sterk nie, ek is nie seker nie help. En jy sien nie antwoorde op gebed nie. En wat dan gebeur, hierdie persoon wat twyfel, nou sien hy nie antwoorde op gebed nie, en nou twyfel hy nog meer. En dan denk hy, sien, ek is nie die Here se kind nie. Hy antwoord nie my gebede nie. En op die einde hou hy op bid, en dan sien hy eerst nie antwoorde nie, en dan voel hy nog meer skuldig. Nou voel hy nog meer skuldig, want hy is biddeloos, en nou wonder hy eers of hy gered is. Sien, kyk hoe voel ek die hele tyd. En kan jy sien hierdie bose kringloop, hoe dit net die een voor die ander, en het gaan net aftraande. Hoe breek mens die bose kringloop? Dan gaan vir jou eerst slechte nuus gee en dan goeie nuus, jy kan het nie breek nie. Net die Here kan. Dat is die goeie nuus. Net die Here kan. So kom na die Here toe. Bely die twyfel as sonde, want dit is wat het is. Sê, Here, vergewe my sonde, dat ek u betwyfel. Vergewe my sonde, en gee asseblief vir my sekerheid. En hou aan worstel tot die Here dit vir jou gee. Nummer 4, gehoorsaamheid en sekerheid. Dis vers 22b tot 24a. So paar jaar na my bekering, sê ek omtrent, 6 jaar na my bekering, 5 jaar, toe begin ek twyfel oor my redding. En al was een baie goeie rede hoekom ek getwyfel het oor my redding. Ek het dit nie daai tyd precies so verstaan nie, maar nou verstaan ek het. Want ek was besig met sonde. As die Here vir my daai tyd sekerheid van redding moes gee op daai stadium, dit sou baie sleg vir my gewees het. Want dit sou vir my gesê het, o, God gee nie om oor hierdie sonde, dit plaam nie. Want ek kan het doen en ek het nog hierdie wonderlijke sekerheid en 'n oop verhouding met hom. En dan sou ek gedink het, hy gee nie om nie, en ek sou net aangegaan het met die sonde. So dit was eintlik 'n genade van die Here, dat hy my toegelaat het, daar, ek gaan twyfel, ek moet twyfel. So, kom ek sê dit so vir jou, gehoorsaamheid aan Godse gebooie kan jou nie red nie, ons allemaal verstaan dit, hoop ek. Dit kan jou nie red nie, maar gehoorsaamheid aan Godse gebooie is nodig vir sekerheid van redding. En dit sien ons in vers 22, tweede deel. Omdat ons sy gebooie onderhou en doen wat vir hom aangenaam is. En jy kan nie seker wees van redding as jy in sonde lewe soos 'n ongelowige nie. Jy leef dan soos die wêreld, wat laat jy dink jy is nie deel van hulle nie? Wat laat jy dink jy is nie ongelowige nie? So jy kan nie besig wees met sonde en sekerheid kry nie. Behalwe natuurlik as dit regtig 'n vals sekerheid is. Jy dink jy kan aangaan en alles is reg, maar daai sekerheid kom nie van God af nie. En jy gaan ook jou vreugde verloor. Soos David, toe David egbreek gepleeg het en moord gepleeg het. Psalm 51 vers 10, sê David, gee asseblief weer vir my die vreugde van die verlossing, die vreugde van die heil. Gee my weer die blydskap van die geredde persoon, want ek het dit nie, Here. Hy het dit verloor, toe hy besig was met sonde. En dan raak het baie gevaarlik. En die rede hoekom het gevaarlik raak is, dan kom die versoeking dat jy in die struik gaan trap nou, om wat te soek. Jy het nie met die vreugde nie, so wat gaan jy soek? Jy gaan die vreugde soek, en jy gaan dit meer soek as wat jy die Here begin soek.
So nou jaag jy Godse geskenke in die goed nie. En dis gevaarlik daai. So as jy sekerheid wil hê, moenie fokus op sekerheid nie, fokus op God. Moenie sekerheid jaag nie, jaag Christus. En hy sal die sekerheid gee. Hoe doen jy dit? Wel, as jy op God gaan fokus, jy luister na sy gebooie, vers 22b. Omdat ons sy gebooie onderhou. Jy doen wat God vir jou sê. As jy my lief het, wat sê Jesus? Bewaar my gebooie. So wat is God se gebod? Wat sê vers 23? Wat is die groot gebod wat hy wil hê? Dat jy sal glo in die naam van sy seun Jesus Christus en dat jy die broers lief het. So geloof is nie 'n uitnodiging nie. Geloof is nie asseblief ek nooi jou uitkom na Jesus. Dis sy gebod. God beveel jou om in sy seun te glo. Bekeer jou en glo die evangelie. Dis nie 'n arme Jesus wat staan ek wens hulle wil kom as hy uit. Dis 'n bevel. Hy sê, draai weg van jou sonde, glo in my seun. Nou, om te glo in sy seun is meer as net, ek stem saam met die feite in my kop. Ek stem saam met hierdie feite, wie Jesus is, hy is die seun van God, het in die kruis gesterf vir sondaars en so aan. Die duivel glo ook hy feite. So geloof is meer as die. Wat geloof beteken is dat jy jouself aan Christus toevertrou. Jy vertrou jou lewe aan hom toe, want jy besef en jy erken, ek kan myself nie red nie. Ek vertrou my aan hom toe om my te red, om my nie te maak. En daai geloof, wanneer hy sê, dis sy gebod, jy moet in sy seun, die naam van sy seun geloof, daai geloof is nie net iets wat jy in die begin van jou redding doen nie. Daai geloof is iets wat jy aanhoudend doen. Jy hou aan om in sy seun te glo, jy hou aan om in Christus te glo, totdat jy jou asem uitblaas. Jy hou aan om in Christus te glo, totdat Jesus weer kom. En as jy so in hom glo, wel dan gehoorsaam jy God se gebooie. Dan doen jy wat hy vir jou sê. En dan as jy sy gebooie gehoorsaam, daai gebod van glo my seun en uit dit vloei liefde vir die broers, as jy so in hom glo, jy gehoorsaam die gebod, dan bly jy in God en God bly in jou. Vers 24a. En wie sy gebooie onderhou, vir al die een van vers 23 geloof, bly in hom en hy in hulle. Dis mos voor die hand liggend, nee. Dis mos obvious, as ek 'n mooi Engelse woord kan gebruik. Dis voor die hand liggend. As jy in sy seun glo, bly jy in hom en hy bly in jou. Dis wat Jesus ons geleer het. Wie my lief het, sal my gebooie onderhou en my vader sal hom lief hê en ons sal by hom ons woning kom maak, sê Jesus. Net so rolweg vertaal daar. Of Johannes 15, hy is die wijnstok, ons is die lote, net soos 'n takkie in die wingerd bly, en die lewenssap van daai wingerd vloei in die takke, en dan kan het vrugte voortbring, druiwe hê. Net so is ons in Christus, en hy in ons. Sy lewe vloei deur ons, en ons is een met hom. Dis nie meer ek wat lewe nie, maar Christus lewe in my. En die lewe wat ek nou leef, leef ek deur geloof in hom. En die seun van God het my lief gehad, het homself vir my gegee. En as dit gebeur, jy bly in hom, hy bly in jou, gaan jy oor jou redding twyfel? Jy gaan nie oor jou redding twyfel. Jy gaan seker wees, jy gaan daai konstante sekerheid hê. Ek behoort aan die Here. Ek is 'n kind van die Here. Nou let asseblief op, hierdie is belangrik. Die Bybel sê nie, jy moet op jou geloof staat maak. Die Bybel sê, jy moet op Christus staat maak, deur die geloof. So dis nie, het ek genoeg geloof nie. Dit is, kyk ek na Christus of kyk ek nie na Christus nie. So vertrou jy op Christus, om seker te maak, jy is gered. En ek dink hiervoor, as ons nou sê, jy moet op Christus staat maak. Hiervoor is dit belangrik, dat jy gereeld die nagmaal vier. Dat jy gereeld na die nagmaaltafel toe kom, hoekom? Op wie fokus jy wanneer jy die rooi druiwesap sien en die gebreekte brood sien? En wanneer jy jou hoof buig en jy bid? Op wie fokus jy? Op jouself? Nee, jy fokus op Christus. Jy fokus op wat hy vir jou gedoen het. Jy fokus op die kruis. Wanneer jy jou sonde bely, jy fokus op die kruis, asseblief. Op grond van wat Jesus gedoen het. Vader, vergewe my sonde. Nou fokus jy op hom. En as jy dit doen en jy fokus op Jesus, gaan jy dan sekerheid hê. Ja, jy fokus is weg van jouself af. Dis wanneer ons te veel binnenkant kyk. Nou, daar is 'n plek vir innerlik kyk, ek gaan net iets daaroor sê. Maar ons moet meer op Christus fokus, soos die Puritane gesê het, ja, eintlik was dit Robert Murray McShane, for every one look at your sin, take 10 looks at Christ.
So die persoon wat zekerheid zoekt en hij focus op zekerheid, raai wat, hij gaat het niet krijgen. Die focus, persoon wat op Christus focus, hij gaat die zekerheid krijgen. Moet niet op die zekerheid focus, nie focus op Jezus. So jaag daarom naar Christus. Moet niet een afgod maken van zekerheid. Jaag naar Christus, jaag naar Christus als je zekerheid wil hê. En natuurlijk om op hom te focus, dis belangrijk, want ons denkt baie makkelijk dat die Heere ons aanvaar, want ons het sterk verhouding met hom. Hy aanvaar my, hey, hierdie week, ouwens, ek het een goeie stilte tyd gehad, nou aanvaar die Heere my meer. Och, hierdie week, ek het een slechte stilte tyd gehad, nou gaan hy my verwerp. Ons gaan baie makkelijk as Christene die versoeking kom om terug te gaan na, als ik weer Engelse woord kan sê, performance. Kijk hoe ek perform geestelijk in my wandel met die Heere. In plaas van, moet nie daarop focus nie, dan gaan jy weer sukkel met twyfel. Want nou het ek nie goed genoeg, jy gaan terug naar werken toe. Ek weet, jou stilte tyd is belangrijk. Maar jou stilte tyd is nie die einddoel nie. Dit is een middel tot het doel. Dit is om Christus beter te ken, nie om die boksie te tik. Ek het my Bijbel gelees, het gebid elke ochtend, het gaan nou goed. Focus op Christus alleen. Focus op Christus alleen. God aanvaar jou nie op grond van hoe goed jou stilte tyd was. Hy aanvaar jou op grond van Christus alleen. Ek het vroeger in die bid hier vir julle vertel en gevra dat ons bid vir die vrou wat so worstel en jy weet, sy kom nie tot die punt wat sy weet die Here het haar nou gered nie. En ek het vandag van geskryf en van gesê, moenie staat maak op jou gebede nie. Moenie staat maak op jou geloof nie. Moenie staat maak op jou bekering nie. Maak staat op Christus. Maak staat op Christus. So weer eens, jou sekerheid rus nie op wat jy vir Jesus doen nie. Dit rus op wat Jesus vir jou gedoen het 2000 jaar gelede, toe hy aan die kruis gesterf het. En dis vooral seker, daai redding, dis vooral seker, omdat jy dit nie kan verloor nie. As jy jou redding kon verloor, kon jy nooit zekerheid hê. Jy gaan altyd wonder, maar dalk verloor ek het voor ek doodga. Dalk verloor ek het voor Jesus kom. Soos Thomas Watson sê, today justified, tomorrow unjustified. Today a Peter, tomorrow a Judas. Today a member of Christ, tomorrow a child of Satan. If one justified person may fall away from Christ, then all may. And so Christ would be a head without a body. Jesus sal jou nooit uitwerp nie, as jy in hom behoort. Jy sal nooit verlore gaan nie, niemand kan jou uit sy hand ruk nie, niks kan jou van sy liefde skei nie. Hy sal jou bewaar tot aan die einde. Hy wat die goeie werk in jou begin het, sal dit volëindig tot op die dag van Christus. So jy het geen rede om te twyfel nie. Jy het elke rede onder die son om seker te wees. Ek behoort aan die Here. Laaste een, nummer 5, die Heilige Gees in sekerheid. Dis vers 24b. Nou, party Christene glo, God lei ons nooit deur ons emosies of deur indrukke nie. Nee, soos hy lê iets op my hart. Hy lei ons nooit so nie. God lei ons net deur die skrif. Ander Christene sal sê, die Heilige Gees lei ons hoofsaaklik deur ons emosies en deur die indrukke, daai dinge wat op my hart gelê word. So dis die Christene, hulle sal sê, luister, om na die Bybel toe te hardloop vir elke ding en heeltyd na die Bybel toe te gaan, dit wys mos, jy het nie 'n lewende verhouding met God nie. Daar is nie indrukke en emosies nie. En dan sal hulle vir jou sê, ons glo mos nie in die Vader, die Seun en die Heilige Skrif nie. Ons glo in die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ek persoonlik dink, dis nie een of die ander nie. Ek persoonlik dink, dis beide, daar is subjektief en objektief. En ek sal nou die twee terme vir jou uitspel. Die Heilige Gees werk persoonlik met elke een van Godse kinders, op individuele manier, op 'n unieke manier, saam in 'n gemeente. Die Heilige Gees skep begeertes in jou, heilige begeertes in jou. Dis hy wat ons harte dring na die geregtigheid, na dinge wat goed en waar is. Dit hy wat jou gedagtes lei na dit wat reg en goed en waar is. So dis subjektief, dis indrukke, daar is emosies.
Nou, kom ons gaan naar die objectief. Hoe weet jy, dis hy? Wie sê jy het nie net te min geslaap nie? Wie sê jy is nie op kroniese medisyne en dit is een nieuwe effect op jou? Wie sê vir jou, dis nie die fabriek waar jy werk en jy asem heel dag verf in nie? En nou denk jy, die Heere sê vir jou ding. So, hoe weet jy? Wel, jy bring dit altyd, die subjectieve emoties en indrukke in lijn met die objectieve, met die Bijbel, met die woord van God. En so meet jy dit aan die skrif, as dit met die Bijbel bots, is dit die Heilige Gees? Nee, dan is dit die vlees, dan is dit die duivel, dan is dit iets anders. Dit is demone, is een vals gees. As dit met die Bijbel ooreenstem, dan is dit die gees, dan weet jy. Ja, dit is die gees wat my dier hierdie begeerte gelei het, of hierdie indruk gelei het. En dit geld ook vir geloofsekerheid. So die Heilige Gees woon in ons. Romeine 8 vers 9. Het sê vir jou, as jy nie die Gees van Christus het nie, behoort jy nie aan Christus nie. So die Gees woon in ons, 1 Korintiërs 6, 19, jou lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees. En die Heilige Gees getuig saam met jou gees, dat jy 'n kind van God is. Weereens, dis wat oom Melvin gelees het vroeger, in Romeine hoofstuk 8. Die Gees roep in jou, hy werk in jou dat jy uitroep, Abba Vader, dis hy wat dit in jou werk. So hy getuig saam met jou gees. Hoe getuig die Heilige Gees saam met jou gees, Jesus Christus? Wel, hy doen dit eerste objectief, maar hy doen dit ook subjectief. Objectief doen hy dit so. Wie het hierdie boek geïnspireer? Die Heilige Gees. So wanneer jy jouself meet aan die toetse in Johannes, en jy sien, maar ek glo in Christus, in Jesus Christus as die Seun van God. Ek vertrou op hom as my verlosser. Ek is lief aan die Christene, en my lewe wys dit. Ek wil by hulle wees, en op praktiese manier het ek die broers lief. En, wat was die derde toets gewees? Gehoorsaamheid. Ek gehoorsaam Jesus. As jy daai dinge sien in jou lewe, nou kom jou lewe in lyn met die geïnspireerde woord van die Gees, so die Gees getuig nou en sê, maar jy is my kind, jou lewe is dan in lyn met die toetse. So vers 24b, en hieraan weet ons dat hy in ons bly deur die Gees, wat hy aan ons gegee het. So hy bly in jou en daai Gees getuig in lyn met die skrif, maar jy is 'n Christen, hou op twyfel. Hou op jouself slaan en sê, is ek gered, is ek nie gered nie. Kijk, so hy doen dit objectief. Maar die Heilige Gees getuig ook subjectief. So die emoties, die gevoelens, die begeertes. Hy getuig subjectief, vers 24, hy getuig deur die Gees wat hy aan ons gegee het. Hoe getuig hy? Nou is ons terug by Romeine 8. Die Gees werk in jou, een Gees van aanneming, en jy roep uit, Abba Vader! Beteken nie jy papegaai nie die woorde nie, jy sê dit net op nie, dit beteken jy het 'n begeerte om te weet, is God my vader? Jy het 'n verlange dat God jou vader sal wees, jy wil om jou vader noem, jy roep om aan as jou vader, jy bid het om as jou vader. Vader het vandaan gekom, die begeerte, uit jouself? Galasiërs 4 sê vir ons in vers 6, die Gees roep uit in jou Abba Vader, Romeine 8 sê, jy roep uit Abba Vader, wie het jou gemaak Abba Vader roep? Die Gees woon in jou. Het sou nie uit jouself kom nie. Soos jy daai begeerte het om God jou vader te noem, en jy wil om aanroep jou vader en tot om bid jou vader, ek kan nie sien dat jy regtig 'n begeerte het, is God my vader, en jy is nie gered nie. Ek wil amper vir jou sê, daai worsteling in jou, dui heel waarskynlik aan, jy is gered. Anders sê nie die worsteling gehad het nie, en die begeerte gehad het nie. Nou, omdat dit die Heilige Gees is, wat daai sekerheid gee, soos vers 24b sê, nou moet ons baie versigtig wees, dat ons nie die Heilige Gees bedroef nie. Moenie hom bedroef met sonde nie, want dan gaan jy nie daai sekerheid hê nie. Dis nie dat God se Gees nie meer in jou woon nie, want Jesus sê, hy sal vir ewig in julle wees, maar is dat jy nie die sin van sy nabyheid gaan hê, en daai sekerheid gaan hê nie. Sodra jy sonde gedoen het, bely dit, en bekeer jy daarvan, en draai weer na Christus, en dan sal jy die sekerheid behou. Nee, konstante terugdraai, konstante uitroep na hom, en reiniging van sonde. En sodra Jesus se bloed jou reinig van sonde, waar die bloed gaan, gaan die Gees. Waar Christus gaan, gaan die Gees. Want Jesus het gesê, wanneer die Gees kom, hy sal kom om my te verheerlik.
So moet niet te veel introspectie doen. Daar is een plek voor introspectie, om te kijken, maar is alles recht? Maar moet niet focus op jezelf, focus op Jezus. Kijk weg van zelf, kijk naar Christus. Als je zekerheid wil hebben, moet je naar zekerheid kijken. Kijk naar Jezus. Dit is wat John Campbell gedaan heeft. John Campbell was een prediker in Schotland, een paar honderd jaar geleden. En John Campbell het dit ontdek, voor een klomp jaar het hy met zekerheid gesukkel. En raai wat het om gehelp. Luister hierna. In the past, for the most part, my thoughts were centered either upon the darkness I felt or the light I enjoyed. Oh, ek so mismoedig, ek so depressief, ek wonder of ek gered is. Oh, so wonderlik, ons het so wonderlike eredienst gehad, my stilte tyd was fantastisch. Hy het daarop gefokus. Now, my thoughts are mainly directed to Jesus, what he has done and suffered and promised. So dis die belangrike ding, dis die belangrikste ding, as jy twyfel wil oorkom, kyk na Jesus. En dan as ek nog drie dinge kan bysê, om twyfel te oorkom, Nummer 1, kyk na Jesus. Nummer 2, kyk na Jesus. En nummer 3, kyk na Jesus. En as jy my vra, wil jy nie 'n vierde ding byvoeg nie, dan sal ek vir jou sê, kyk na Jesus. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons fokus ons oog op U. Saam met Petrus sê ons het nêrens anders om te gaan nie, eer die woorde van die ewige lewe. Vir enige wat hier is vanaand, wat aan U behoort, maar nie sekerheid het nie, sal jy asseblief help om na Christus te kyk, Vader, en sal jy hulle sekerheid gee. Sal jy help om weer na Jesus te kyk, en dan word hulle versoek, deur die duivel, om na hulle self weer te kyk, help hulle om weer weg te kyk van self na Jesus. Vir enige wat hier is, wat 'n vals sekerheid het, en hulle self Christene noem, maar al die bewyse is daar, hulle is nie Christene nie, skud hulle vals fondasie weg, Here, en help hulle ook, om te kyk na Jesus. Daar is die lamp van God, wat die sonde van die wêreld wegneem, en dat hulle sekerheid ontvang. In Jesus naam. Amen.